Baie welkom. Baie welkom mense hier in my sitkamer in Mamesbury. Ek verwelkom jou by ons erediens vanmôre op 'n ander manier. Ons is nie gewoond om so kerk te hou nie, maar prys die Here. Ons is tot alles in staat deur Christus wat ons die krag gee. En ons wil hierdie diens ook hou soos ons gewone kerk hou. Ons wil sing en ek wil jou uitnooi om saam met ons te sing. As jy die koortjie, die liedjie ken, sing gerus saam met ons. Maak die naam van die Here groot. En daar's 'n vers wat my opval. Ag, dis net lekker om te sê welkom aan almal wat inskakel. Druk tog daai share button sodat ander ook saam met ons kerk kan hou en kom ons prys die Here. Kom ons prys hom. Ek dink aan daardie vers wat sê die Here soek aanbidders wat hom aanbid in gees en in waarheid. En ek wil jou vra, as jy kan, maak jou oë toe, sing saam met ons. Maak die naam van die Here groot en aanbid hom. Want dis wat die Here soek, dat ons hom sal aanbid. Miskien wil jy jou hande opsteek terwyl ons aanbid. Miskien wil jy jou oë sluit. Doen dit. Want dis waar na God kyk. Hy kyk na die hart. Hy kyk na die hart waarmee ons hom aanbid. Soos ek nooi jou uit. Sing saam met ons vandag. Maak die naam van die Here groot. En wees vrylik. Vrylik beteken niemand kyk na jou nie. Niemand sien jou nie. Jy kan nou werklik die Here aanbid. In gees en in waarheid. Kom ons sing ons eerste liedjie saam. I sing praises. To your name. Welcome, dear Marlene. To your name. Our Lord, praises to your name. Our Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing love songs unto you. Van my liefdes
wat my hele lewe leen. Because He lives, I can face. Ja, liewe vriend, omdat hy lewe. Because He lives, all fear is gone. Because I know, yes, I know, He holds my future, and life is worth the living just because He lives. Om dat hy leef, sien ek als vermoorde. Om dat hy leef, verdwijn my vriends. Om dat ek weer, ja, ek weet, hy om die toekomst, die lewe is, die moeite wat, omdat hy is. Die lewe is, die moeite wat, omdat laaste reeltjie, die lewe is, die moeite werd, omdat hy, maak nie saak wat gebeur nie vriende, onthou dit, die lewe is, die moeite werd, omdat hy, ek wil hê ons moet nog een keer saam sing, die lewe is die moeite waard, omdat hy leef. Wil jy dit nie vir jouself sê, die lewe is die moeite waard, omdat hy leef. Die lewe is die moeite waard, omdat vanmorgen aan bid en groot maak. Die lewe is die moeite werd. Ja, storms kom en storms gaan, maar die naam blijft verewig. Plannen kom, plannen gaan, maar die woord van die Heere sal nooit vergaan. Ja, Heere, gedagtes kom en gaan, Heere, maar die gedagtes sal altijd blijven staan. Ek loof en prijs u daarvoor. Amen, amen. Nou ja, ek hoop, ek vertrou, ek glo, jy het dit saam met ons geniet om lekker te sing. Dalk sê jy my pastoor, jylle kan gaan die sing nie. Wel, ek weet die Here daarna geluister en dit het uit ons hart uit gekom en dit het hom groot gemaak en ek hoop, jy het ook lekker saam gesing. Ek wil vandag met jou praat, een boodskap van hoop en ons leef in een tyd waarin mense weer tyd op hulle hand het. Ons het net meer tyd op ons hand. Daar is meer tyd om te bid. Meer tyd om Bybel te lees. Daar is meer tyd om tyd in jou gesin te spandeer aan daar die persoon wat na by jou is. Vandag sê, hier is nie iemand na by my nie, ek is alleen. Wel, dan het jy ook meer tyd om iemand te bel, om met iemand oor die foon te praat, want daar die ander persoon is ook meer beskikbaar. Ons het meer tyd. Ek wil met jou praat oor 'n artikel wat ek en jy elkeen in ons huis moet hê. Die Bybel sê ons moet dit in ons huis hê. Terwyl mense winkels in storm loop het, het hulle artikels van die rakke afgevat en ek glo elkeen het hierdie artikel in sy huis. Dis 'n grafie. Ja, dan sê jy persoon, ek het al hierdie gedagte gehoor. Vriend, dan is dit dit wat die Here op my hart lê om weer vir jou te sê, 'n grafie. Nou ek het so 'n tuingrafie hier in die by my huis, waarmee mense in die tuin kan woon, en dan het mense natuurlik groter graaf, en elke huis het 'n graaf. Ek dink, daar is amper nie 'n huis wat nie 'n graaf het nie. Nou die Bybel sê, jy moet 'n graaf hê. En ek gaan vir jou vandag vertel, wat maak mense met 'n graaf? Wou, nie tuin maak nie. Nee, hierdie het iets met jou hart te doen.
iets met jou hart te doen. Ek seker jy's gereed om te hoor wat die woord van die Here vir jou sê. Ek is opgewonde om met jou daaroor te praat. Oor die grafie, dit wat God sê, jy in jou levenshuis moet hê. Want hierdie is mos ook 'n huis. Ons lewe is mos 'n huis. En God wil hê jy moet in jou huis 'n grafie hê. Wow! Dankie Here dat U hierdie woord in ons harte seën en dit aan ons oopbreek, Here, sodat ons in hierdie tyd wat ons meer tyd het, ons grafie in ons hart sal gebruik. In Jesus naam. Amen. Amen. Wow! Wanneer ek oor die woord begin te praat, dan is ek super opgewonde. Ek lees vir jou in die Bybel in Deuteronomium 23 vers 13. Luister na hierdie vers. En jy, ja, misschien blaai jy nog in jou Bybel. Kom ek gee net kans vir iemand blaai. Dis die vyfde boek in die Ou Testament, vyfde van vooraf, die vyfde boek in die Bybel. Deuteronomium 23 vers 13. Is jy daar? Gooi so een duim as jy daar is op die camera. Sê ek is hier so. Gesels een bietjie saam. Sê hallo. Ons hou ons kerk. Ons mag ons sê amen. Is jy daar? Nou ja. Deuteronomium 23 vers 13 sê. Jy moet by jou gereedskap een grafie hê. Wow. Een grafie. Dan sê jy ek het in my tuin een grafie. Of in my graad. Of iewers in my huis een grafie. Maar heb jy by jou hartsgereedskap, die gereedskap van jou hart, het jy daar een grafie? Het jy een grafie gereed om Godse werk hier in jou hart te doen? Wel, die Bybel sê jy moet by jou gereedskap een grafie hê. Dat sê iets interessants. En ons wil nou kyk wat bedoel die Nuwe Testament daardeur. Maar kom ek lees eers vir jou in die Nuwe Testament daar in 1 Korinte hoofstuk 10. 1 Korintiërs hoofstuk 10. Hoekom lees ons hierdie Ou Testamentiese goed? 1 Korinte 10 het hierdie woorde. Hy sê daar in vers 11, al hierdie dinge, en hy praat van die Ou Testamentiese dinge, het hulle oorgekom as voorbeelde. Voorbeelde, al hierdie dinge het hulle oorgekom as voorbeelde, en is opgeskrywe as 'n waarskuwing vir ons op wie die eindes van die tyd kom. Soos hierdie vers van die grafie is 'n voorbeeld vir ons aan die einde van tye, en dis 'n waarskuwing. Dis 'n voorbeeld, ek het vir my kinders, toe ek hulle nog met hulle wiskunde gehelp het, altyd gevra, as hulle na my toe kom en sê, papa, help my met die som, dan sê ek, is daar nie 'n voorbeeld nie, het die onderwyser nie vir jou 'n voorbeeld gegee nie. Dan sê hulle, ja, daar is 'n voorbeeld, dan sê ek, bring daai boek vir papa. En dan kyk papa na die voorbeeld, en dan help ek hulle om die som te doen. God het 'n voorbeeld in die Ou Testament van die grafie vir ons gegee, so dat ons kan weet hoe om die dinge in die Nuwe Testament te doen. Hy sê, dis gegee as voorbeelde en waarskuwings. Hoekom waarskuwings? Het jy al hierdie driehoek padtekens in die pad gesien, dan is daar 'n karretjie wat ry, en as daar so 'n glibberige teken, dit beteken, pas op, pad is glibberig. En hierdie waarskuwing help jou so dat jy nie in 'n gree-ongeluk kom nie. Vriende, hierdie skrif van die grafie is 'n waarskuwing en 'n voorbeeld om jou te help in hierdie tyd van stilte, hierdie tyd van eenkant wees, hierdie tyd van gebed, om jou lewe reg te maak vir 'n suksesvolle lewe vorentoe. Wow! Nou, dis aan my mond vol. Hierdie gedagte van die grafie gaan jou help in jou toekoms, want hoor die woord van die Here, daar kom deurbrake in ons lewens. Hoor die woord van die Here, dinge sal weer regkom, die son sal weer skyn. Die Here het vir my gesê, hierdie gaan ook oorgaan. Hy het vir my gesê, die ekonomie gaan weer herstel, en ek glo hy gaan beter wees as ooit van tevore. Maar ons berei ons voor. Nou sê hy, jy moet 'n grafie by jou gereedskap hê. As jy dan buite gaan sit, moet jy daarmee grawe, en wat van jou uitgaan, moet jy toemaak. Soos in die Ou Testament is dit 'n voorbeeld, ons moet toemaak. Wat moet ons in die Nuwe Testament toemaak? Jy moet 'n grafie hê. As jy buite gaan sit, moet jy grawe daarmee. Wat van jou uitgaan, moet jy toemaak. Maar wat moet ons dan in die Nuwe Testament toemaak? Wat gaan van ons uit wat ons moet toemaak? Kom ons kyk wat sê Matteus 15. Hy praat oor hierdie dinge, want hierdie is mos 'n Ou Testamentiese voorbeeld vir ons wat aan die eindes van tye gekom het. Matteus 15 sê so, uit die hart kom daar slegte gedagtes, moord, egbreek, hoerery, diewery, valse taal, of valsheid, lastertaal. Dis die dinge wat 'n mens onrein maak.
Maar om met ongewaste handen te eet, maak een mens nie onrein nie. Vrienden, om met ongewaste handen te eet, in vandagse tyd kan jy siek maak en dit kan jy selfs dood maak. Maar om een ongewaste hart te hê, wauw, dit maak jou onrein. En dit kan die ewige dood sonder God voortbring. Die ewige dood bedoel ewig sonder God, ewig sonder die Here. Om met ongewaste handen te eet, kan jou siek maak. Was jou handen in hierdie tyd, baie belangrik. Dan kan jy dood maak, was jou handen asseblief. Maar was altyd jou hart meer as jou handen, altyd. Soos wat kom by een mens uit? Dit wat in jou hart is, kom in die Nuwe Testament uit. Hy sê, slegte gedagtes. En ons moet ons gedagtes bewaak in hierdie tyd, wil ek jou aanmoedig, om dit wat in jou gedagtes is te vat, en as dit slegte gedagtes is, gedagtes van die verlede, dinge wat ander mense gedoen het, vat die gedagtes en begrawe dit. Ja, sit dit onder die bloed van Jesus, vat die grafie van vergifnis, en sê, Here, ek maak die verlede toe. Vat die grafie, maak andere se foute toe, want hierdie tyd is die tyd wat God in sy almag toelaat. Ek sê nie, God het dit laat gebeur nie, nee, duisendmaal nee, maar God kan enige omstandigheid gebruik, en hy gebruik selfs hierdie omstandigheid, so dat ons kan voorbereid vir een herleving, kan voorbereid vir deurbrake, kan voorbereid vir een ekonomiese revolusie, ontploffing, kan voorbereid vir die herleving van siele wat tot bekering kan kom. Hy gebruik hierdie tyd, kerk, is nou tyd om voor te bereid, en wat moet ons voorbereid? Ons harte moet voorbereid, want kom ons begrawe die foute van vriende, die foute van ons medemens, die foute wat mense gemaakt het, kom ons maak het eenvoudig net toe. Moord, miskien sê ek het nog nie moord gepleeg nie. Wel, in Johannes sê, as jy jou broer haat, is jy moordenaar. Kom ons begrawe moord, haat. Kom ons begrawe dit eenvoudig net. Kom ons maak het toe onder die kostbare bloed van Jesus. Dan, boerderij, miskien sê, ja, ek het dit nog nie gedoen nie. Wel, vriend, as jy dit gedoen het, begrawe dit, vat dit naar die kruis toe. Dis tyd, hierdie 21 dagen, hierdie tyd van afsondering, is tyd van belydenis. Kom ons bely ons sondes. Kom ons vat dit naar die meester toe. Kom ons maak het toe onder die bloed van Jesus. Kom ons begrawe dit. Hoederij, miskien sê nie, ek het nie. Wel, die Bijbel sê, as jy na vrou gekyk het en haar in jou hart begeer het, dan het jy hoederij gepleeg, dan het jy echtpreek gepleeg. En as jy daar die probleem het, vat dit naar die kruis. Kom ons vat dit naar Jesus toe. Kom ons maak hierdie tyd, die tyd van heiligmaking, heiligmaking. Ja, om te begrawe is heiligmaking. Kom ons begrawe die verlede. Ek voel hoe Godse gees met ons praat. Hoe hy vir jou en my sê, dis tyd om te begrawe. Kom ons maak die verlede toe. Kom ons vergeet, sê Filippense, die dinge wat agter is. Die foute van mense. Miskien sê jy, ek het een probleem met daar die prediker, of met daar die werkgever, of met daar die werknemer. Kom ons gebruik hierdie tyd om te sê, Here, ek gaan my probleme met my medemens begrawe. Want die Bybel sê, jy moet een graf hê. As jy buite gaan, moet jy daarmee toegrawe, en dit wat van jou uitgaan, moet jy toemaak. Nou sê hy, want die Here, hoekom moet ons in die Nuwe Testament dinge toemaak? Want die Here, jou God, wandel midde jou laar om jou te red, en jou vijande aan jou oor te gee, daarom moet jou laar heilig is. Hoekom moet ons hierdie goed begrawe? Want God wandel hier binne ons, tussen ons, saam met ons. En ons omgeving, ons laar, jou huis, jou werk, jou gesprekke, jou gedagtes moet heilig wees, want God wandel tussen ons. Sien nie wat ek sê? Ons leef in die tyd van voorbereiding vir herleving. Ons leef in die tyd van voorbereiding vir deurbrake. Ons leef in die tyd van voorbereiding vir goddelike initiatiewe en insigte en idees. Ek wil vir jou sê, in hierdie tyd gaan daar een totale revolusie plaasvind. Ja, mense word siek, dat selfs mense wat sterwe. Ja, dis moeilike tye, mense verloor hulle werke. Maar vriend, asseblief, kom ons berei ons voor vir die deurbrake wat op pad is. Kom ons maak ons hart skoon meer as enige iets anders. Die Bybel sê, want die Here wandel midde jou laar. Wow, wil jy ook dit ervaar dat God in jou midde beweeg? Want hy wandel midde jou laar. Wat is jou laar? Dis jou huis, dis jou gesin, dis jou plek van veiligheid, dis jou plek van jou woonplek. Hy is midde jou laar om jou te red. Wow, om jou te red. Wil jy gered word? Wil jy
oorwinning ervaar om jou te red en jou vijande aan jou oor te gee, daarom moet jou laar heilig wees. Weer die woord, jy moet. Eers jy moet 'n grafie hê, dan jou laar moet heilig wees, sodat hy niks skandaliks by jou mag sien en hom van jou afwend nie. Ja, baie mense verloor God se heilige teenwoordigheid, omdat hulle skandalige dinge in hulle lewe het. Hulle het nie 'n grafie waarmee hulle die verlede begrawe nie. God wil hê ons moet begrawe, ons verlede moet ons begrawe, ons foute moet ons begrawe, ons negatiewe gedagtes moet ons begrawe. Ek is so bly dat ek met jou kan praat, dat ek hierdie waarheid aan jou kan oopbreek. Ons moet begrawe wat nie by ons pas nie, want die Here moet niks skandaliks by ons vind nie, sodat hy hom nie van ons afwend nie. Die ou mense het hierdie woordjie heiligmaking genoem. Die kerk noem het heiligmaking, die Bybel noem het heiligmaking, die moderne mense noem dit oudtyds, hulle noem het onnodig. Maar kom ons lewe heilig, kom ons strewe na heiligmaking, kom ons maak God se naam groot, kom ons hef hom op, kom ons aanbid hom, want daar is niemand soos hy nie. Al die lof en eer kom hom toe. Nou vriende, ek wil jou graag hierdie gedagte met jou deel. Daar is geheime dinge, slegte dinge, heimlike dinge, die Bybel noem het heimlike dinge, waarvan ons begrafnis moet hou. Ons moet dit vergewe, want as ons hierdie dinge nie uit ons lewe uitvat, dan beperk ons God. Ons beperk God, en ons moet dit begrawe. Filippense 3 sê dit so, Filippense 3 vers 14. En ek wil jou graag so toe vat. Ek weet, jy kan nie stap blaai nie, maar gelukkig kan jy na die tyd weer na hierdie boodskap luister. Ons gaan probeer om hom op YouTube ook te sit, en druk gou daai share button, sodat al jou vriende hierdie share button kan kry, dat al jou vriende hierdie boodskap kan kry, dat almal dit kan ontvang. Filippense 3 vers 14. Een ding ek vergeet, die dinge wat agter is, en strek my uit na wat voor is, en jaag na die doel om die prys te kry. Kyk nie na die volgorde: vergeet, strek uit, prys. As jy die prys van oorwinning wil hê, sal jy moet vergeet, dan kan jy jou uitstrek, en dan gaan jy die prys kry. Kyk die volgorde: vergeet, strek uit, prys. Wat moet jy vergeet? Wat moet jy begrawe? Wat moet jy vergewe? Wat moet jy vryspreek? Hierdie is 'n waarskuwing om jou van gruwelongelukke te beskerm en om aan jou 'n blink toekoms te gee. Dis wat Filippense 3 vers 14 sê. Maar Spreuke praat ook van begrawe. Spreuke 10 vers 12 en 17:9. Kom ek lees gou eers Spreuke 10 12. Hy praat ook van die grafie. Spreuke 10 12 en die begrafnis. Spreuke 10 12 sê: haat verwek twiste, maar liefde bedek al die oortredinge. Kom, ek sê dit weer. Haat verwek twiste, liefde bedek al die oortredinge. Kom, ek sê dit weer. Haat, ag, die kameras is reg daar, so julle kan net so los. Haat verwek twiste, liefde bedek al die oortredinge. Wat se oortreding moet jy iewers ter bedek? Watter oortreding moet bedek word? As jy liefde het, sal jy het bedek. As jy nie liefde het, dan maak jy het oop. Nou Spreuke 17 sê dit so. Spreuke 17 praat ook so. Hy sê, wie jou oortreding het, hy hou begrafnis, hy bedek oortreding. Wie jou oortreding bedek, soek liefde. Hy soek liefde. Nou ja, dit beteken een man wat nie 'n grafie het, nie het die liefde nie. Hy hou die begrafnis van sy foute en verlede nie, en God is nie in sy midde nie, en God kan hom daarom nie red nie, en God kan hom nie van sy vijande bewaar nie, God is nie in sy laar nie. Ek dink het dit 'n belangrike waarskuwing geword, die grafie waarskuwing. Soos wanneer jy weer met jou man of vrou of vriend of vriendin praat, sê vir hom, ach, ek het 'n grafie. Of as jy hoor iemand grawe foute oop, dan sê jy nee, hier is 'n grafie, kom ons maak het toe. 'N grafie mens kan by ander mense aanbeveel word. 'N grafie mens kan
aanbeveel word in die evangelie. Het jy geweet dat Paulus sê, iemand wat foute begrawe, heimlike dinge begrawe, kan aanbeveel word. Wil jy aanbeveel word om vir God te werk? Wil jy hê die hemel moet jou aanbeveel om iets vir die Here te doen? Wil jy hê God moet met jou praat, die engele moet jou aanbeveel om in sy diens te staan? 2 Korinte 4 sê dit so, en ek gaan vir julle blaai na 2 Korintiërs 4. 2 Korinte 4 sê dit so, hy sê, ons het van die heimlike dinge afstand gedoen, die heimlike dinge wat skandelik is, dan word ons in die heimlike dinge begrawe, ons het afstand gedoen daarvan. Daarom beveel ons ons by elke menselike gewete aan, kom nou, kom luister gauw hierdie laaste stukkie, ek wil net jou gedagtes pas van, daarom beveel ons ons by elke menselike gewete aan, by elke menselike, om te dink dat God jou kan aanbeveel by mense, omdat jy die heimlike dinge afstand van gedoen het. Jy kan selfs jouself aanbeveel, jy het skielik in self en vrymoedigheid om van die dinge van God te praat, want jy het die heimlike dinge van afstand gedoen. Daarom beveel ons ons by elke menselike gewete voor God aan. Dis wat Paulus sê. Dis wat Paulus van hierdie dinge sê. Nou, wat is een mense grafie nou? Hierdie grafie is jou gesindheid. Jy begrawe die slechte gesindheid. Hierdie grafie is om te vergewe en te vergeet. Hierdie grafie is om te sê, ek sit die dinge wat achter is, sit ek achter. Nou, waarin vat die mens dan hierdie grafie? Waarin gaan jy as jy met jou grafie uitstap? Die Bijbel sê, jy moet by jou gereedskap grafie as jy buitenkant gaan sit. Waar toe vat ons verlede? Ons vat dit buitenkant toe. Buitenkant naar die kruis. Waar Jesus, waar is hy gekruisig? Hy is buitenkant die stad gekruisig. Hy het op buitenkant toe gevat, want hy het die sonde van die wereld buiten Jerusalem op Golgotha gedra. Waar toe moet ons ons foute vat? Ons vat dit buitenkant toe. Daar waar niemand ons sien nie. Ons baseer basein dit nie met basein uit en sê ek het so en so vergewe nie. Nee, jy vat dit buitenkant die stad, in die geheim vat jy dit na Jezus toe, en jy sê, Here, ek vergewe my broer, ek vergewe myself, ek skryf dit af, want ek soek u in my midde vir die herlewing wat op pad is. Suid-Afrika is besig om homself voor te bereid vir herlewing, vriend. Wow, waarvan praat jy, meneer, denk jy by jouself? Wel, kom ek vertel vir jou, wanneer mense bid, gebeur daar dinge. Ek het langlaaste tyd belewe wat mense gebid het, soos nou, die laaste tyd. In die aande bid hulle blaas op sofas, bramshorings, mense roep daar van gebed uit, die president roep een dag van gebed uit, oor seese lande roep gebed uit, weet jy wat verwag het, in gebed word herleving gebore, weet jy wat verwag het, geestelike opwekking in ons land, mense wat by God uitkom, want elke herleving is vooraf gegaan door gebed, en ek wil hê, ek en jy moet deel wees daarvan, die stroom van herleving, waarin gaan jy met jou grafie, jy gaan buitenkant toe, Hebreërs 13 beskryf het so, Hebreërs 13 praat van buitenkant toe gaan, hy sê in Hebreërs 13 vers 12, O, jyne, waar is my versie? Hier waar is Hebreërs 13? Hier sê, daarom het Jesus ook buitenkant die poort gerlei. Buitenkant die poort, buitenkant die stad. Ons moet ook buiten toe gaan. Laat ons dan uitgaan na hom toe. Buitenkant die laar. Laat ons dan buitenkant toe gaan. Misschien sê jy, Here, waarom verhoor jy my nie? Waarom antwoord jy my nie? Misschien is omdat hy nie meer midde jou laar is nie. Misschien is dit omdat jy hom uitgedruk het, omdat jy sê, Jere, jy is nie welkom, misschien is dit omdat jou levenshuis nie skoon is nie. Misschien is dit soos hierdie skrif sê, die Jere wandel midden jou laar, om jou vijande oor te gee, om jou te red. Misschien sê, hoekom red hy my nie? Hy sê, hy moet, jou laar moet heilig wees, so dat hy niks skandeliks vind nie, so dat hy hom van jou nie afwend nie. En hierdie tyd, het God, maak God mense siek nie, maar God kan alle omstandighede gebruik, God het een donkie gebruik, God het een kraai gebruik om vir Elia kos te gee, God het Ragab die hoer gebruik, om sy volk redding voor te bewerkstellig, God kan enige mens gebruik, God kan gebruik wie hy wil, en God kan omstandighede gebruik, en God gaan hierdie omstandigheid gebruik, want die woord sê,
Hij gebruikt alles. Tot ons voorbeeld. Tot ons voordeel. Ja. Alles werkt ten goede mee. Voor alle wat God lief het, wat aan sy voorneme geroep is. Hierdie saak gaan vir gelowig is ten goede mee werk. Ek wil saam met jou bid. Ek wil graag jou hand vat. Ek wil saam met jou bid. Ek wil my hand op jou stouwer sit. Net daar waar jy sit. Net daar waar jy na hierdie boodskap luister. Ja, daar wil ek met jou praat. Maar voor ek het doen, druk gou daai share knoppie. Druk hom gauw, so dat andere hierdie woord kan hoor. Share dit na groep toe, dis reg. Nou wil ek weer jou aandag hê. Ek sit my hand, as jy bereid is, en as jy my hand op jou skouer wil hê, dan sit ek nou my hand op jou skouer, en ek bid saam met jou. Vader, hierdie persoon wil sy grafie opneem. Hy wil sy hart skoon maak, gereed maak, in hierdie tyd van afsondering, in hierdie tyd van eenkant wees, in hierdie tyd van gebed, in hierdie tyd van reiniging waar mense hande was, omdat dit die regte ding is om te doen, wil ons harte was, nog meer as ons hande. Ek sit my hand op hierdie skouer neer. Gee hom en haar die genade om dinge te begrawe. Gee hom en haar die genade om die hart meer skoon te maak as die hande. Ek sit my hand op hierdie persoon wat gewillig is, wat sê op my skouer, ja op my skouer. Ek sit my hand in geloof op daardie skouer neer. En ek sê, Here, herinner hom en haar aan die dinge wat begrawe moet word, aan die dinge wat afgeskrywe moet word, aan die dinge wat onder die bloed gepleit moet word, aan die dinge wat ons vir u moet gee, aan die mense wat ons moet vergewe, en u sal die storm stil maak. Halleluja! U sal midde hierdie persoon se laar, midde sy woning, midde sy blyplek weer beginne beweeg. Ek seën my broer, my vriend, my kennis, my vriendin, ek seën hulle in Jesus naam. En ek vat hierdie woord van deurbraak en ons gaan begrawe die verlede, die foute. Seën hom en haar, herinner hulle deur die gees en help hulle om dit na die kruis te vat. Nêrens anders nie, buitekant die laar, na die kruis. Nie na ons vriende nie, nie na ons maats toe nie, nie na ons kollegas toe nie. Ons gaan selfs nie na ons vyand, ons vat dit na die kruis. Sê Here, vergewe en vergewe ook my. Amen. Het jy hierdie woord ontvang? Ek glo jy het, ek weet jy het. Gooi so 'n duim as jy het. Of gooi 'n handjie wat baie as jy het. Of tik jou naam in en sê ek, Pieter, het dit ontvang. Of Kobus, of Mariska, ek het dit ontvang. Ja, mag die Here jou ryklik seën. En jy kan selfs die vrymoedigheid neem om vir my 'n WhatsApp of 'n SMS te stuur. Of selfs vir my te bel, as jy wil ek vir jou oor die foon bid in hierdie tyd. Mag God jou ryklik seën. En van ons gesin, ag, kom staan julle gou hier by my. Kom staan julle gou hier by my, hier uit my sitkamer uit. Van ons gesin aan jou gesin en aan jou wil ons 'n boodskapie gou gee. Ek dink jy wil dit graag hoor. Dis hoe ek altyd ons dienste afsluit. En dis hoe ek altyd praat in ons dienste. Luister gou, kom julle gou, kom staan hier so. Hulle stel gou kameras reg. Dankie. Dankie wat julle doen. Nou ja, voor ek my ons boodskap gee, gewoonlik in die kerk, neem ons offerande op, ons kan dit nie nou doen nie, daar is nie 'n mandjie nie, maar as jy in jou hart voel om te gee, as die Here vir jou sê, ek gaan ons besonderhede opsit daar, en dan saai jy, want ons het nog steeds geld nodig om vir die Here te werk. Ons uitgawes is daar, maar nou ja, dis soos die Here op jou hart lê, en ek weet, hy sal jou ryklik seën, maar van ons gesin, aan jou gesin, we love you. We love you. Bye.